toe ren ons sopnat op die olifant se rug. En toe vra hy my om te trou. Wat het gebeur? Hoekom het jy uitgewerk nie? Wel, Nikki is 'n free bird, net soos jy, Mossie. Ag, ek wens. Rico is 'n man wat baie vir homself lê. Op 'n manier het ek dit verwerk met doelgerigtheid en deursettingsvermoë, maar verhoudings kan soms net lynweg sak.